Diversifisering kan 'n groot rol speel om die winsgewendheid van 'n boerdery besigheid te verseker. Pieter de Bruin het die beginsel met groot sukses op sy plaas toegepas deur 'n wye verskeidenheid boerdery vertakkinge te vestig. Sy gemengde boerdery sluit onder meer lewende hawe in, asook verskeie graangewasse, terwyl sy vrou 'n papegaai boerdery bedryf. Landbou Sake het op die produktiewe plaas in die Noordwes provinsie gaan aanklop om meer uit te vind oor hulle bedrywighede en waar die jong boer van die Vryburg Boerevereniging se liefde vir boerdery ontstaan het. Ek kan begin deur te sê vakansies was vir ons nog altyd 'n lewe op die plaas. Ons het in die dorp groot geword in Lichtenburg en dit was altyd 'n voorreg om vakansies plaas toe te kom. Ons het nie een dag van die vakansie op ander plek spandeer as op die plaas nie. Die liefde is van kleins af gekweek deur my oupa. Hy was voltydse boer en dit was maar by hom wat die liefde ontstaan het en die voorreg om te kan kom boer. Die hoofvertakking is die Bonsmara stoetkudde en dan doen ons 'n groot deel, doen ons saaiery en dan het ek 'n boerbokkudde en Marlies het 'n voelboerdery wat sy hanteer. Ek boer tans op 2000 hektar, amper 2000 hektar. Die gemengde boerdery vul mekaar hoofsaaklik baie goed aan. Die beesfaktor, die aangeplante weidings, die saaiery, die opbou van die lande en sodoende verhoog ons op die ou einde van die dag die winsgewendheid van die onderneming as sulks. Dit is wel vir my voorreg om hierdie jaar Vryburg Jongboer van die jaar te kon wen en ek is baie dankbaar aan die gemeenskap vir die ondersteuning en die nominasies en die goed. Die toekenning van Vryburg Jongboer van die jaar, dink ek het oor my man se pad gekom as gevolg van sy passie en sy liefde vir die landboubedryf. My man is 'n boer met 'n visie en wat absoluut leef is sy boerdery. Hy geniet elke oomblik, hy staan op en gaan slaap met hy, hoe sal men sê, hy eet, drink en slaap boerdery en hy geniet elke oomblik daarvan. Daarby sien ons hierdie geleentheid as 'n groot voorreg en ons is bly om dit met al twee hande aan te pak. Marlies self is 'n kranige boer wat eksotiese voëls aanbetref. Papegaai boerdery is 'n arbeidsintensiewe storie wat baie tyd en energie verg, maar ook vrugte afwerp wat die onderneming die moeite werd maak. Papegaaie kan van 20 tot 80 jaar oud word en dit sal wys wees om goeie navorsing te doen voor jy een van die geveerdes as troeteldier aanskaf. Veranderende weerpatrone, regte voeding, asook direkte sonlig van minstens 4 uur per dag is faktore wat die vrugbaarheid en uiteindelik winsgewendheid van papegaaie kan beïnvloed. Ek het op die stadium het ek 'n verskeidenheid van papegaaie. Ek boer met lovebirds. Ek het seker so 45 hokke vol lovebirds. Dan het ek kwekers waarvan ek so 30 hokke vol het. Dan macaws, 2 pare Amazons, 10 pare African Greys het ek so 20 pare. Dan Electus 6 en Galas ook so 6 pare. En Queen of Bavaria so 4 pare. Ons voer hoofsaaklik dan die papegaaie uit. Ons voer hulle uit na Dubai, Bahrein en Oman toe. Daar is wel 'n goeie binnelandse mark wat op die stadium baie aktief is. Ons het amper daaglikse WhatsApp veilinge en ons geniet dit. Dit is 'n lekker bedryf op die stadium. Ons is baie besig en aan die gang. Ons is in die noordweste geleë en in die westerse gedeelte van die noordweste. En dit is hier waar die kamper maar sê die Bosveld en die Kalahari by mekaar kom. Baie goeie beeswêreld, hulle noem dit die Texas van Suid-Afrika. Bonsmara is goed aangepas reg oor Suid-Afrika. Daar's 'n klomp bonsmaras wat in Botswana en die dele van Afrika ook voorkom, maar hier is dit maar die ras om mee te boer. Uitdagings vandag is seker om winsgewend hierdie bedryf te maak werk. Ons moet boer, eerstens is dit vir my voorreg om te kan boer en ek geniet dit om te kan boer. Dis 'n leefwyse, maar dis ook 'n besigheid. En vandag se uitdagings is maar om winsgewend die bedryf so te onderhou dat dit vir elkeen van ons die moeite werd is. Toekomsplanne is verseker om in hierdie omgewing winsgewend so effektief as moontlik binne die omgewing se norme te bly en te kan boer. Sodat die natuur en onsself daarbey kan baat vind.